dag van ons wat nou in afsondering moet leef. Wil ons graag saam bid vir die Here, vir sy beskerming. Ons bid almal saam met almal wat dalk eensaam is en alleen is. Almal wat bekommerd is oor die toekoms, hoe hierdie saak ons werk, ons lewe gaan verander. En daarom, terwyl ons vandag hier so sit, wil ek graag vir ons 'n gedeelte lees uit Psalm 46 en dan net so kort oordenkingkie daaroor doen, dat ons saam kan dink, want in hierdie tyd het ons 'n besondere geleentheid om ook die Here te kan aanroep, ons geloof in die Here te versterk, as ook ons kennis oor die Here. Want soos ons ook bely in ons Heidelbergse katekismus, dat geloof bestaan uit ware kennis en 'n vaste vertroue. Ek wil elkeen aanmoedig om die belydenisskrifte te vat, deur die belydenisskrifte te werk, saam met julle gesinne, op julle eie, daar waar julle mag wees. Die woord van die Here is met ons. Daarom mag ons ook bely en weet dat die Here ook saam met ons is. Ek lees dan graag vir ons uit Psalm 46 uit, vanaf vers 1. Vir die musiekleier van die kinders van Korag met sopraanstemme 'n lied. God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudhede is hy in hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie, al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Laat sy waters bruis, laat hulle skuim, laat die berge bewe deur sy onstuimigheid. Die stroompies van 'n rivier maak die Godstad bly, die heiligste van die woninge van die Allerhoogste. God is daar binne, dit sal nie wankel nie. God sal dit help as die dag aanbreek. Nasies het gebruis, koninkryke het gewankel, hy het sy stem verhef, die aarde bewe. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Kom, aanskou die dade van die Here, wat verskriklike dinge oor die aarde bring, wat die oorlog laat ophou tot die einde van die aarde, die boog verbreek en die spies stikken slaan, baans met vuur verbrand. Dan in besonder in vers 11, laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Nou broers en susters, Psalm 46 is vir ons 'n besondere lofsang oor God se beskerming in tye van teëspoed en tye van benoudhede. Wanneer ons Psalm 46 sing, dan sê ons in werklikheid vir Here dankie dat hy met ons is. Psalm 46 vrywaar ons ook in geen mate van enige swaar kry of van enige beproewinge nie. Maar wat Psalm 46 wel vir ons sê is, die Here is met ons. En die Here sal ons dra deur hierdie tyd. Ons verstaan nie altyd waarmee die Here besig is en die rede hoekom die Here besig is met iets. Maar so moet ons ook verstaan, die Here is nie besig om sy kerk te straf nie. Die Here straf op een manier en dit is ewige dood waarvoor Christus sy lewe afgelê het vir ons. Wat ons wel saam met die apostel Jakobus kan bely, is dat die Here ons beproef en dat ons moet bly wees daaroor as ons Jakobus 1 lees. Van het bewerk leidsaam. En leidsaamheid bring ons weer onder die geweldige indruk van hoe klein ons is en hoe groot die Here is. God bevestig sy beskerming aan ons in hierdie psalm. Dis nie net leefwoorde nie, maar is 'n lewendige belydenis. Van kyk weer na vers 11, waar die Here sê, laat staan en weet dat ek God is. Dit is 'n besondere besef wat ons deur die werk van die Heilige Gees mag weet. En dan die groot belydenis wat ons as kerk van Christus mag antwoord, die Here van die leerskare is met ons. Moet ons sekerheid dat die Here met ons is. In Romeine 8 sê die apostel Paulus, deur die werk van die Heilige Gees, dat God sy Gees stuur, dat sy Gees saam met ons getuig, dat ons nou kinders van God is. Ons is dier gekoop deur die bloed van Christus, sy eiendom. Daarom sal die Here ons nooit verlaat. Daarom kan ons as kerk in die Nuwe Testament ook Psalm 46 sing en bely. Die Here is met ons en die Here sal ons nie verlaat. Vanaf hierdie eerskomende Sondag, as die Here wil, sal ons ons eredienste ook op hierdie manier uitsaai. Ons gaan hierdie komende Sondag begin
Ons sal vir jou skakel deurstuur om te kan aansluit by die erediens. Ons moedig asseblief elkeen aan om dit te doen. Ons moedig elkeen aan om die rusdag wat die Here gemaak het nog steeds te eer. As ons die Here nie gaan ken in hierdie tyd, as ons onsself nie gaan versterk in ons geloof, dan gaan ons wankel. Dan gaan ons val. Versterk jouself met die kennis van God. Lees sy woord. Gaan deur die belydenisskrifte wat die woord naspreek en bid broers en susters. Bid vir vrede in hierdie land. Bid dat God ons regering sal lei in hierdie tyd. Ons president sal wysheid gee. Maar moet nie op mense vertrou nie. Vertrou op die Here. Soos wat ons sing in Psalm 146 vers 2. Dat die Here ons sal dra en ons mag daarvoor vertrou. En as dit die laaste uitweg is, bid dat die Here vir ons nog verder sal beproef. Dat ons geloof sal groei en dat die wêreld sal terugdraai tot ons hemelse Vader. Ek bid saam met julle, mag julle geseënde dag beleef. Wees sterk in geloof. Amen.